Goeiedag geliefdes, dit is Koos Leroux hierso. Dis weer my voorreg om 'n oordeenking met u te deel op hierdie dag uit Psalm 27. Ek wil tog vir u welkom heet by hierdie YouTube kanaal van my, deel gerus en sluit aan. Dit sal my baie help en dit sal die koninkryk aan help, glo ek. Kom ons hou by die woord en kom ons kyk na die woord van die Here. Psalm 27, daar staan in vers 1, 2 en 3 die volgende. 'n Psalm van Dawid, die Here is my lig en my heil, vir wie sou ek vrees? Die Here is die toevlug van my lewe, vir wie sou ek vervaard wees? Vir wie sal ek bang wees? Nou sê vers 2, as kwaaddoeners teen my nader kom om my vlees te eet, my teestanders en my vyande, ja myne, struikel hulle self en val. Al staan 'n laar teen my op, my hart sal nie vrees nie. Al staan 'n oorlog teen my op, nogtans vertrou ek. Nou geliefdes, ek wil veral nou fokus op vers 2 en 3, ons het laas gesien in vers 1, die wonderlike geloofsbelydenis van Dawid. Hy sê, die Here is my lig en my heil. Maar in vers 2 en 3 dan word die prentjie ewe skielik donker. Ons weet Dawid is op 'n plek wat hy nie wil wees nie. Wat is daardie plek? Dit word geïmpliseer in vers 2 as kwaaddoeners. Daai woord kwaaddoeners kan ons ook sê as boosaards. Mense wat die werk van die duiwel doen. Wat doen die duiwel? Hy lieg, hy dreig, hy haat en hy is die mensemoordenaar van die begin af. Hy wil ons doodmaak. Dit kan wees geestelik of fisies. As kwaaddoeners teen my nader kom om my vlees te eet. Nou, dit klink amper soos kannibalisme, nee? Nee, dis nie kannibalisme nie. In die Hebreëus eet die swaard vleis. Dis nie soos ons sê, jy sny met 'n swaard nie. Daar soos dit die swaard eet die vlees. So, dit is, maar ons kan dit fisies vat en geestelik. 'n oorlog, 'n seermaak. Mense wat geneig is tot seermaak of doodmaak. As kwaaddoeners teen my nader kom, daai boosaards. Wie weet die geliefde vir ons plaasmense? Die bedreiging in Suid-Afrika met die plaasmoorde. In die aand as dit donker word. Dis daardie dinge. Maar dis nie net die goeters wat ons koppe afkap nie. Dis die valse lippe. Dis die dwaalleraars. Dis die valse getuienis. Die psalms wemel van valse getuienis. Wat kan 'n mens nou sê? Dit is 'n geestelike aanval wat jou in verleentheid plaas. Dis die skinderbekke. Dawid bely, ek sal nie bang wees nie. Hulle sal self struikel en val. En 'n gelowige weet, as dit nie in hierdie lewe is nie, beslis vir ewig. Vers 3 het begin vir ons praat van 'n progressie wat hier is in die teenkanting wat Dawid beleef. Kwaaddoeners, het ons nou net van gepraat, die volgende een is, al word 'n hele laar, al staan daar 'n hele laar naderhand, dis 'n hele oorlog, wat gereed staan, en dan, al staan die oorlog teen my op, dan sê Dawid 'n baie belangrike ding, en ek hoop dit kan vir my en jou ook geld in die druk, en in die teenkanting, en in die stryde wat ons in ons lewe het. Naamlik, om te sê, nogtans vertrou ek. Nou, ons het 3 dodelike vyande. Ons eie sondige natuur val vir ons aan. Die wêreld, wat ons wegtrek van Christus af, dit val ons aan, om vir ons te laat dink, die blink en die mooi is, die goeders waar agter ons net moet aanhardloop van vanmôre tot vanaand, as ons weer kom kry, daar is ons nie besig om soos Dawid te leef as iemand wat kan sê, God is my lig, hy is my heil, vir wie sal ek vrees nie? Al staan 'n oorlog teen my op, hier kom die uitgestrekte dinge en die
die uitgestrekte swaarde reg vir my. Ek kan sê, nogtans vertrou ek. Geliefdes, ons hoor 'n gebed. Dit was eers belydenis, wie die Here is. Maar sonder gebed is hierdie pad nie moontlik nie. Môre kom ons by vers 4. Dan sal ons 'n wonderlike ding sien daarso. Gemeenskap met God te hê. Maar ek wil u bemoedig vandag. Hou u oog op die Here en al voel dit asof die oorlog aan die aanstorm is in die aanslaan in ons lewe. Mag die Here dit deur sy Gees gee dat u kan sê, nogtans vertrou ek. Nogtans vertrou ek. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, dankie dat ons ook vir hierdie dag mag stil raak voor u hoë majesteit. Dankie Here dat ons vir u kan vra om hierdie geloof, die ware geloof, die selfde geloof wat in u kinders in die Bybel was, wat ook ons geloof is, dat ons dit mag ervaar, die dinge wat u hierin vir ons skrywe. Hou ons oog op ons verlosser Jesus Christus. En Here, gee dat ons so goed kan kyk na u geliefde seun en hom al mooi raak sien, sodat ons sy heerlikheid en sy pragt en sy grootheid mag sien en besef maar, hoe klein is die stryd hier. Ja, ons is baie klein, Here, en ons vyande geweldig, maar in die lig van die Here wat ons verlosser is, bid ons dat ons ook hierdie stryd mag aanpak. Dat ons in vrede mag lewe in ons binnekant. Ook hier waar die jaar sy loop vinnig begin neem en die dinge vinnig aan die opstapel is. Ons bid hierdie dinge in Jesus se naam. Amen. Totsiens geliefde, mag u 'n geseënde dag hê.